Wedstrijd wat nou enkele secondes geafskop. Die skeieregter wat die sirene gee. Baie hoog hang deur Lee van Oort, maar pragtig ingewag. En ongelukkig het net oorgejump, sê meneer Percy daar. Wat vorentoe gaan? Marius kapot van Andrei. 16 so verdediging van hou. Baie goeie verdediging hier. Muur van beton wat opgesit word. Doriana Toit gaat vorentoe. Meter van meter, Mark Petersen. As hy oor en skort. Panahi! En Daniel Panahi druk. Dis 'n blou masjien wat vorentoe. Bal is uit sy skeieregter. Barkley vir James Korksia. Speel daar vir Panahi en 'n muur van beton. Barkley met sy linkervoet. Dis geluk aan die buitekant gaan Joy maar Van der Merwe dit kry. Van der Merwe! Joy Van der Merwe rond af van die hoek. Alle wêreld. Allebei Pieterse gaan in. Strafskop voordeel aan die kant van Polikus. Van Oort binne toe gepas. En hy loop hom vas in die lem. Police surprise is nog gestop jou man. Van Oort met 'n stikskoppie. Die spoeligheid. Bakja! En Bakja rond af. Naksmoli. Kijk hier, we worden met Bloemens iets wat ons gewoond is met die spanne. Maar dat is steeds Pieterse. Pieterse is waar. Pieterse. En hij steekt een paar mannen oor daar. Wat sê die vlag? Vlag gaan op en die skade was samgesjans. Die bal van Oort. Van Oort, een goeie skop van Oort. En die vlag gaan op. Lief van Oort. Wat hier aan het van Bonnie met Bloemen nou. Van Oort. Van je oor aan gee naar Williams toe. Wat gaan Williams maken met die Rian? Joy met Van der Merwe. Het er is spoed. Die Nalo Breesjes aan. Skopjes voor de doorstad. Van der Merwe. Spoed. Van der Merwe. Hier is het nou. Leave your times. Wat afrond. Optel en drijf. Zet daar op het zijden op. Ik zal mij alles geven. Bal is beschikbaar. Manuel gaat door. In de 3 direct onder die palen. Vrijskrop aan Bonnie bij Bloemen. Dan schop je ze niet meer Barkley. Goeie enkel. Leave your times is Tiang. En hij haalt op die bierplat van Montiki Wallitzes. James van de tweede drie waar hij drukt. Prachtig aan dek van die dag tegen Williams. Hij redt zijn span van 5 punten. De ruggenskop, Barkley. Skepskop, Woegam. Die bal is binnen. Dylan Barkley. Die blauwmeer. Voortgebouwd. Dat skopje geneem. Kom op. Goed onder bejaar gehou. Wat sê die skeieregter? As die bal opgehou. Hulle druk hier drie. Sê het nie as byna. Opgegaan. Prachtig. Aangeslaan. Hier kom het nou. Hy slaan die bal aan. En dat is die einde van die wedstrijd. Bonnie bij Bloemen krijgt koning op Thijsbodem. Kijk waar het